Goeienaand julle, ek wil vir julle baie dankie sê vir Nampo. Julle hierdie jaar was baie spesiaal. Ek dink ons het 'n ongelooflike Nampo gehad. Mense was lus om te kom kuier en almal het by ons 'n draai gemaak. En ek wil vir julle gou wys. Ja, kyk hoe lyk my hande. Maar okay, ek werk. Right. So ek wil gou vir julle vanaand wys hoe lyk dit met die bestellingkies wat ons by Nampo gekry het en hoe ons bedrywig is. En dis die eerste keer wat ons nou twee live pot en pul aanleggies dieselfde tyd in die fabriek het. As ons meer plek gehad het, het ons meer gebou. Maar kom ek wys gou vir julle. Right. Okay, kom ons loer gou hierso. Okay, hier het ons die aanleg wat baie ouens deurmekaar gemaak het. Produk word hier opgevat tot bo magneet en goeders. Maar kom ons begin gou hier onder. Jou menger kom paak nou, trekker kom hier aangery. Nou kom die trekker aangery en die lid stop met die trekker. Uitlaat van die menger is hierso. Hulle gooi voer hier op, die skroewe krap dan die voer nader. Natuurlik loop die belt nou as dit gebeur. En dan het ons die klosslaner. So wat gebeur is, die belt word vol en dit wat te veel is, word hier van daai kant af teruggeslaan hierso op boontoe, en in die bokant is magic. Ek wil vir julle wys daar aan die bokant. Ons het daar bo 'n magneet. Die magneet, as die lig nou net wil saamwerk. Okay, daar sit die magneet. Nie fokus nie. Kom ons draai weer. Ja, daar is die magneet. Right, magneet is daar bo, elk geval. So, van die magneet af, haal hy die ysterstukkies uit. Ysterstukkies word afgegooi hierso binne in 'n drom op die grond en dan maal ons die voer. As dit nodig is, kan jy dit maal. As dit nie nodig is nie, is dit mos nou nie nodig nie. So daar sit hamermeel aan die bokant. En sjoe, julle, dis 'n stryd om hier in te kom. Maar hamermeel sit aan die bokant. Dan kan ons die voer maal, alles hierso in. Dan het ons twee kettingvervoerders en twee beltjies. Hier staan die ander live bottom aanleg hier langs ons en hy het dan een kettingkie. Hierdie een is bietjie gelukkiger. Hy het twee. Hierdie pulmasjiene gaan nou nie so staan met hulle panels aan hierdie kant nie. Die tweeetjies word net omgedraai. Maar wat dan gebeur is, dan voer ons die aanleg van agteraf met die kettingkies op die twee beltjies, pulmasjien links, pulmasjien regs, en hierdie belt vat dan die warm pilletjies. Maar hierdie belt gaan eintlik in die regte lewe van hier af tussen en deur, en daar waar daai ander koelertjie staan, is omtrent waar die aanleggie se koeler gaan staan. So die aanleg is nie heeltemal so uitgerek nie. Magneet, hoender wat vashou. Hier kom die poelertjie vas vir die daai. Right, reg. So wat het ons nou hier? Kom ons kyk. Ons het die belt wat uitgaan in die koelertjie in. Koeler het high level. Die oomblik as hy begin vol raak, dan skakel die high level aan. Hy laat hierdie high startertjie vir 35-40 sekondes loop, dan is dit omtrent 50-40 kilogram. So dan begin die start die belt op. Hy tap hom dan uit hiernatoe en hier is dit nou nie moeilik nie. As hy so is, dan kom die pilletjies afgejaag, njau, hier binne in op die skaal. Personeel het staan en kyk op die skaal, sien dit is 40, slaan hom oop, maar hier moet sakke hang, né? Julle moet dit nou weet. So, hier kom hy nou af, hiernatoe, na die ander ene toe. So nou het ons twee skale, dan het ons verdeler aan die bokant. Hierdie skaal moet nou eintlik nader hierso staan, maar verbeel, daar kom 'n pyp van daar af, wat dan daarin gooi. So sou ek nou 'n forklift wees, dan druk ek my tande hier in en ek tel hierdie ding op en easy peasy. Hulle hoef hom nie te hoog op te tel nie. As hulle hoog optel met 'n forklift, gaan jou personeel seer kry. So, dan vat hulle die sak, sit hom sommer daar, vat daai sak, sit die ding terug, hak hom weer. Maklik, maklik. En die tweede enetjie, hier het ons nou begin met die raam, ondersteuningsraam vir hamermeel. Ons is fancy, ons sit rubber vibrasie dempers op om hamermeel lekker te laat staan as daar 'n bietjie vibrasie is. Hierso is waar high level switch ingaan. Hier is die sakke vir die aspirator en hierdie is waar ek my diklyfie gaan insqueeze as daar iets aan die binnekant. Obviously daai gat is waar hamermeel nou uitgooi. Right. So hier sien julle vir live bottom. Dis die tweede enetjie, so ek sien hulle is lus, hulle gaan die tweede aanleg seker hierdie kant toe sit. Ons gaan kyk. So daar sit hamermeel aan die bokant. Hamermeel se deur is oop. Ah, sit hamermeel. Kom ons kyk. Ja, daar is hamermeel se deur oop en dan aan hierdie kant het ons die intake skroef. Hy gaan op die belt kom van daar na boontoe gaan. Julle, en dit is dit. So dankie dat julle vir ons besig hou. En groete vir Sproete. Sterkte vir julle. En dankie dat julle ons videoetjies kyk en gedra vir julle. Right, reg, tata.